Maats. Môre, Friedel. Goeiemôre, julle. Jy klink opgewonde. Ek is eintlik glad nie opgewonde oor vandag nie. Nou, hoekom is jy nie opgewonde oor vandag nie, Friedel? Daar lê vir my groot moeilikheid voor, jong. Ja? Groot moeilikheid vandag. Ja, groot moeilikheid. Ek is skoon bang vir die dag. Nou, Friedel, nou hoekom lê daar soveel moeilikheid vir jou voor? O, oh, jong, wat 'n vreeslike ding by die skool gebeur. Oh, lyk my ou Friedel kry baie moeilikheid by die skool. Ja, ek is 'n bietjie hiperaktief. Het jy ADHD? Ja, ek hou nie by nie. Ja, okay. So jy hou nie by nie en jy kry moeilikheid by die skool. Ja, maar ek weet nie of ek jou môre regverdig is nie. Hoekom? Hoekom sê jy so? Want jy sien die moeilikheid, né? Ja, die moeilikheid, wat het gebeur, Friedel? Jong, toe ek nog so in die klas sit, né? Ja, Toe begin die meisie langs my rook. Toe begin sy rook. Ja, en toe word ek na die kantoor toe gestuur. Friedel, nee, dit klink nie reg nie, maar hoe sal 'n meisie nou daar in die klas begin rook? Nee, ek weet nie. Seker maar omdat ek haar tou nie tou aan die brand gesteek het. Friedel, Ja, ek was baie dom, né? Ja, Friedel, mens doen nie sulke goed nie. In elk geval, jy het nou baie droog gemaak, hoor. Ja, ek besef dit is 'n groot moeilikheid wat ek nou het, né? Jo, maats, julle moet dit tog nooit doen nie. Hierdie is dan vreeslike moeilikheid wat hy het, hoor. En nou moet hy vandag skool toe gaan daaroor. Ja, ek het gewonder of jy nie saam wil kom nie. Nee, Friedel. Maar dis groot moeilikheid, hoor. Ja, dit was baie dom van my. Ek weet, ek weet, ek weet, ek weet. Moenie met my raas nie. En wat ek my trek nie. Maats, wat dink julle sou die Bybel vir Friedel sê hieroor, hè? Ek dink die Here is baie kwaad vir my en baie teleurgesteld in my. Ja, Friedel, mens dink nogal so, nee, maats, as jy so groot fout gemaak het en dit nog eintlik dommigheid van jou was, nê? Nee. Ja, veral omdat dit dommigheid was. Oei. My hart is almal seer oor my dommigheid. Nou, maats, hier in die Bybel. Ek kom nie trek nou gaan dit erger wees as daar by die hoof. Nee, inteendeel, maats, hier in die Bybel staan eintlik nou nogal eintlik 'n wonderlike ding. Ja, wonderlike ding. Ja, hier staan in Psalm 107. Dit moet ek onthou as dit wonderlik is in my situasie. Ja, jy moet Psalm 107 hoor, maats. Hier staan: loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Huh? So daar's geen einde aan die Here se liefde nie. Nee, hoor bietjie hoe is sy liefde, hoe groot is sy liefde, maar hier staan: party het dwaas opgetree. Ja, so stupid soos ek, nee. Ja, net so stupid wat jy gedoen het, en hulle deur hulle rebelse optrede, hulle sonde, het hulle in ellende beland. Ja, ek sit ook in ellende. Oh, ja, so daar's mense in die Bybelse tyd wat dit ook gedoen het. Ja, maar daar is altyd mense wat so dom optree, foute maak, stupid foute. Ja, wat die Here se hart seer maak dat hy hom wil weggooi. Ja, jy is reg, ons dink baie keer so. Maar lees gou hierso in vers 19 wat staan daar. Ek sukkel dit om te lees, jong. Ja nee, maar lees maar. Maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp, en hy het hulle bevry van al hulle ellende. Huh? Ek verstaan dit nou glad nie. Hoekom verstaan jy dit nie? Die Here moes my geklap het en is nie my help nie. Ja, maats, mens dink so, nee. Mens dink dat die Here jou eintlik moet klap as jy sulke dom foute maak. Maar hy doen dit nie. Hy help jou. Ja, hy help my. So hy gaan my vandag ook help, nee. Ja, hy sal. Jy moet hom net vertrou en jy moet net die waarheid gaan praat. Ja, dis moeilik, maar ek sal dit doen. Ek sal die Here vertrou, want hy sal my help uit die ellende. As jy hom vra. Ja. Dan sal hy my help. En dan maar staan daar in vers 21 van hierdie staan. Hy sê ons moet die Here se naam loof vir al die wonderlike dinge wat hy vir ons doen. Ja, ek sal. Ek sal sy my elke dag sal ek vir baie mense daarvan vertel. Ek sal. Verseker. Nou, kom ons vra saam met Friedel dat die Here hom sal help uit sy ellende. Kom ons bid, maats. Vader, wil U vir ons help? Waar ons kan dom goeders doen, sommer regtig dom goeders en ons in groot moeilikheid beland. Wil U ons daaruit help? Ons weet U sal, want daar's geen einde aan U liefde nie. Amen. Amen. Ja, ek wil nou 'n lofliedjie sing. Soos loof hom in die tromme. Ja, kan ons dit doen? Ek en jy sal dit nou gaan doen, maar groet eers die maats. Maats, julle moet mooi bly. Moenie dom dinge doen nie, maar as jy dom dinge doen, die Here sal jou help. Hoor, vra hom net. Ja, vra hom net. Ek wonder hoe gaan hy my vandag help, hè? Ek is nou nie net so my senuwees nie. Okay, maats, mooi bly hoor. Tada julle, kom ons gaan.